1 Petrus 1 vers 22 tot 25. Nou dat julle julle in gehoorsaamheid aan die waarheid gereinig het om mekaar as broers ongeveins lief te hê, moet julle mekaar dan ook van harte en vurig lief hê. Julle is immers weergebore, nie uit verganklike saad nie, maar uit onverganklike saad, die lewende en ewige woord van God. Die skrif sê, die mens is soos gras en al sy pragt soos 'n veldblom. Die gras verdor en die blom val af, maar die woord van die Here, dit bly vir ewig. En hierdie woord is die evangelie wat aan julle verkondig is. Petrus sê ons as gelowiges moet mekaar lief hê. Ons moet mekaar vurig en ongeveins lief hê. Ons moet mekaar van harte lief hê en ons kan dit ook doen omdat ons wedergebore is. Ons is wedergebore nie uit verganklike saad, iets wat verbygaan wat tydelik is nie, maar uit 'n onverganklike saad en dit is die lewende woord van God. As jy in Jesus Christus glo, weet dan vandag, jy is weergebore uit die onverganklike saad, die ewige saad, die lewende en ewige woord van God. En dan kom sê Petrus, ons as mense, as jy na ons lewens kyk, dan is dit eintlik so tydelik. Ons dink miskien, ja, ons lewe is wonderlik en dit is fantasties en dit is lank en ons het baie tyd. Maar eintlik het ons nie baie tyd nie. Op hierdie aarde het ons miskien 70, dalk is ons gelukkig, sê die Bybel 80 jaar. Ons lewe, sê Petrus hierso, is soos gras. Al sy pragt is soos 'n veldblom. En ons weet wat gebeur met gras, né? Vandag is dit mooi groen en môre is dit verdor. Ons weet hoe lyk 'n blom. Hy staan vandag pragtig. Ek kyk na die naweek in my tuin, daar blom, so twee blomme wat langs mekaar uitgekom het, twee lelies. En hulle lyk so mooi. Maar weet julle wat? Laas nag het die reën geval en die wind het begin waai vanoggend. En nou lyk die blomme al verlep. Nou is hulle nie meer so mooi soos wat hulle nog Saterdagoggend was nie. En so is ons lewens ook. Ons lewe in terme van die ewigheid is soos 'n druppel, is soos 'n gedagte, dan is dit verby. Maar die woord van die Here bly ewig. En ons is deur God se woord, die woord wat hy gespreek het, is ons wedergebore. Ons is nuut gemaak deur sy woord. En daarom, al is ons lewe hier op aarde net tydelik en gaan dit so vinnig verby, het dit ewigheidswaarde omdat God ons vir die ewigheid bestem het. Dankie Here, dankie dat U my nuut gemaak het, dat U my wederbaar het deur U woord wat ewig is. Help my om ook my medegelowiges en elke mens wat my pad vandag kruis lief te hê, hartlik lief te hê soos wat U my liefhet. Dankie Here dat U my eerste lief gehad het. Aan U wat op die troon sit en aan die Lam wat my met sy bloed losgekoop het, kom toe die lof, die eer en die heerlikheid tot in alle ewigheid. Amen.